ja, my vrees met die skryfskole is dat omdat skrywers so van deur die ontwikkelingsproses vinniger gaan, slaan hulle sekere fases oor. En net soos met 'n rouproses, jy kan sekere dinge uitstel, maar uiteindelik gaan jy dit moet konfronteer. Is daar sekere dinge wat hulle uiteindelik weet mee gaan sukkel, en dit is met, wanneer dit kom by tweede bundel, is dit iets so gewoon so selfvertroue. Wanneer jy as 'n digter op jou eie voortgesukkel het, het jy uiteindelik geleer onderskei wanneer 'n ding goed is en wanneer hy nie is nie. So jy daai kritiese vermoë ontwikkel, en jy het nie iemand gehad wat vir jou gesê het dit werk nie en om dit werk nie om daai redes nie. So ek vind dat mense dan wanneer hulle kom by tweede bind, dan sukkel hulle, want hulle wil dan weer daardie buite versekering hê dat dit is reg. Hulle vertrou nie hulle eie kat nie. Ja, hulle weet ook nie hoe om te werk deur stiltes nie, né? Ja, en dit is daar is 'n daar is plus en minus, maar ek dink die globaal gesien skep dit is dit inflasie, want daar is te veel poesie. Anders as in die 70er jare toe daar ook te veel was, maar dit was vrot, het ons nou te veel wat heel gangbaar is. Dan was nie uitstekend. So dit word moeilik om in daardie gangbare bundels die werklike goeie bundel uit te kry of die real thing te identifiseer. Maar dit is natuurlik ook die internet, net die vers en daarba of Litnet skep ook baie moontlikhede vir mense om waarskynlik te gou te kan publiseer. Jy weet, as daar, ek dink net byvoorbeeld toe ons jong digters was, jy weet, het dit baie keer 3 maande geneem voordat 'n gedig gepubliseer is. Jy weet, voordat Ernst van Heerden die gedig aanvaar vir publikasie. Nou verskyn 'n gedig op Litnet, en ek kritiseer nie die bedryf nie. Dit is hoe dit is, en ons is almal deel van 'n moderne wêreld waar alles so vinnig en snel en rats beweeg, maar op die oomblik kan jy letterlik 'n gedig binne 'n week op die internet sit. Ja, ek dink daar's onmiddellike gratifikasie moontlik, en vir enige kunstenaar dink ek is dit die slegste ding wat jy kan oorkom. Jy moet 'n bietjie worstel, so in daai sin daar is baie meer publikasie geleenthede. En daar is nie altyd op internet sites genoeg kritiese ingesteldheid jeens poesie nie, want jy weet, dit sal behels dat iemand aangestel moet word wat daai so van 'n werk kan doen, en dan het jy mense wat jou e-mail omdat jy hulle goed teruggestuur het en wat kwaad is, en dit word 'n hele gedoente wat ek seker is gebeur het in met standpunte destyds. Ek is seker daar is korrespondensie gevoer oor goed wat teruggestuur is en so. Maar so baie internet sites vind ek dat dit goed, jy weet, word aanvaar min of meer as a matter of fact. Ek weet nie hoeveel goed ontvang word wat daar teruggestuur word nie, dit moet ek byvoeg. Ek weet nie. Johan, jy het sover ek weet een reis na die buiteland onderneem, Amsterdam, Amerika, en jy het 'n gedig geskryf, Japaneese lente, terwyl jy nog nooit in Japan was nie. Nou, hoe het jy hierdie gedig geskryf as jy dan nog nie in Japan was nie? Wel, ek is wat hulle die Amerikaners noem 'n armchair traveler. En omdat ek in 'n boekwinkel werk, het ek uiteraard toegang tot ontsaglik baie boeke, en ek kan die presiese oorsprong van die Tokyo vers nie onthou nie, of dit 'n boek was oor Tokyo of 'n fotoboek nie, maar dit was waarskynlik 'n fotoboek waarin ek gekyk het na 'n reeks foto's van met ou mans wat mahjong speel of sulke dinge, en wat 'n indruk op my gemaak het, en ek het 'n verbeeldingsvlug onderneem. En ek het nou 'n vorige gedig wat gegaan het oor oor so 'n mediterrane landskap. Het ek 'n boek gehad met foto's van
klein, in die klein Griekse dorpies met die wit kerkies en daar was 'n foto van 'n wit muur met rooi papawe wat daar langsaan gegroei het en daar was 'n foto van 'n bord met vis en skywe, seelemoen by en sulke dinge en daaruit het ek 'n het ek my verbeel in daai toneel en asof ek daar was en daar sit met daai bord kos voor my en so jy weet van buite af probeer binne in kom en 'n verbeuringsvers geskryf is ware. 'N baie belangrike aspek van jou poësie is dat jy skryf beeldgedigte, byvoorbeeld oor figure soos Francis Bacon, jy tree in gesprek met ander digters, daar's baie intertekste, opdragte, daar's die pragtige gedigte oor jou pa. En tog word jy eensydig en mynsiens verkeerdelik in Afrikaans getipeer as 'n gay digter. Hoe voel jy oor so 'n etiket? Ek het nie 'n probleem met etiket in die sin dat mense nie in beheer is van etikette nie. Ek dink gay gedigte of die tipe ding wat ek geskryf het dan baie eksplisiete seksgedigte gaan altyd die fokus skeef trek. Absoluut. Dit is waarom Koos ook so heftig beklei teen die etiket van 'n gay skrywer. Want hy het heeltemal terechte gevoel dat sy stories oor baie meer gaan. En inderdaad is sy verhale eintlik veel meer universeel. En kompleks. En kompleks as wat, sê nou maar, my gay gedigte is baie pertinent gay gedigte. Jy kan nie sê dis universele gedigte nie, dis miskien universeel in die sin van die eensaamheid wat uit sommige van die gedigte spreek. Maar dit het altyd, omdat dit die mees kontroversiële verse was, en die verse wat die meeste probleme veroorsaak het, of die meeste aandag getrek het, het dat die fokus verskuif. Ons is binne, dis ook 'n sosiale dimensie, wat binne die gay persoon nog steeds nie, jy weet, inpas as deel van die natuurlike landskap nie so. Ja, nee, heteronormatiewe samelewing, wat die gay mense as anders en afwykend en pervers sien. Ja. En dit is baie interessant, as jy bijvoorbeeld gaan kyk na die resensies van Nagsweet, jy weet hoe die mense die hele tyd let op die skokkende aspek, die grensoorskrydende aspek, en nie eintlik omgaan met die poëtikale aspek van die gedigte nie. Dit is dieselfde as ek bijvoorbeeld in een gesprek myself sou identifiseer as 'n gay persoon, dat ek binne die gedagtes van die ander mense in daai vertrek vir die res van die aand die gay persoon sal bly. Dit sal, geen ander aspekte van my sal waarskynlik baie opkom nie, en as hulle my in die toekoms van my praat of na my verwys sal dit wees as die gay persoon. Hoewel dit daar veel meer omtrent my is as net dit. So op daai manier is dit die een ding etiket wat altyd die meeste aandag trek, maar ek skryf, ek dink self veel meer gedigte oor gestaltes en die natuur, en die natuur as oor gay goeders, en veral nou dat ek ouer word en nie meer so flink kan jag nie en meer van die my prooi wegkom skryf ek minder daaroor. Maar die etiket sal steeds daar bly en dit pla my nie, want ek het nie beheer daaroor nie. Sou jy miskien vir ons een van jou gunsteling gedigte wou lees, of moet ek een kies? Mag ek een kies? Of jy moet een kies. Goed, ek sal gedigties, laat ek net hier my bril opsit. Ek dink een van die aangrypende verse, een van die mees aangrypende gedigte in jou oeuvre, is die gedig oor Eugène Marais. Wil jou miskien vir ons lees? Ok. Eugène Marais. Skraal man met die spierwit pak en skoene, wit Panama hoed, met jou grys oë, effens geboe wasbleek neus. Ek dink aan jou in die reën en nat suurgras, met jou honger soos 'n pyn, waar jy die raar 12 boer rug op jou bors en jou hart skram stref, nog dieper kwes.
Die tweede loop, diep in jou mond, trek jy sonder aarzeling af. En die echo sprei deur die triestige bosveld reen, die druipende blare van die karee bokant jou lyk. Alle bewussyn is pyn, wis jy, seer bewus, swewend aan die silverpunt van 'n spuitnaald, jou panasee teen die sein, die groot verlange na 'n blyplek sewe hemels bo die sewende, van Tierra del Fuego tot aan die ysvlaktes van Groenland, van die Kaap tot waar die Wostok, hoor pelgrim en bedouin, die smeekkreet wat jou dag na dag in geil nagmerries lok, morfien, morfien. Jan Hambidge, haar verse hoor promiscue van lyf tot lyf, sliet teks na teks ontstaan uit die spekskietende gesprek, fellatio as vuiltaal. Alle verse kom voort uit die bed en in die bed maak 'n kont, wydspeen oop vir die wysbegeerte van 'n tong, elke vers beseks dubbelslagtige oesters, se skuimende tekstase. Lesers vind dit kree. Die splete wat so pie, dis of dood of genie. Ryk in die dik knepe, die geil feromoon, die druilende woord, die een wat kaal bly draal, hormoon.